Ek is vanoggend bevoorreg om die woord van die Here met jou te kan deel en die tema van my boodskap is God se trollie. Nou kan ek net vir jou sê die absolute pandemonium wat gebeur het toe ek nou by die Spar opdaag en vir hulle vra, kan ek asseblief met permissie hulle trollie leen? Toe sê die man wat hom vir my geleen, toe sê hy vir my, I will have to get someone to go with you to your car because I think people will think you are stealing the trolley. Ek sê vir hom, you are a very wise man, my friend. Bring iemand. Toe vertoef die man nou daar so daar agter die hulle. Toe sê ek, kom self as jy nie iemand kry nie. Kom net, ek wil by die kerk van die Here uitkom. Laat ons hierdie trolley hier kan uitkry. Maar die kyke wat ek vir jou moet sê, wat ek daarom gekry het, van daar af tot hierso, was nie so maklik gewees nie. Hoor, die mense ry tot so agter jou, dan kyk hulle, dan sien hulle, dan kom hulle so verby jou, dan kyk hulle vir my, dan kyk ek net so voor my, dan sak hulle weer terug om seker te maak hulle het reg gekyk, en dan kom hulle weer so langs my in, dan maak ek of ek hulle nie sien nie, want hier gaan 'n antie nou vir my vandag skel. En dan ewe skielik as hulle sien, hulle kry nie vreeslike reaksie uit my uit nie, dan is die voet in die hoek en dan sien net sulke rookwolke trek, prys die Here, en daar gat hulle. En dit het nie 1 of 2 keer gebeur nie, dit het 'n paar keer gebeur. Of hulle vat jou so verby. Hulle wil net seker gemaak het, hulle sien reg en hulle het heeltemal reg gesien. Want ek gesels vanmôre met jou oor God se trollie. Jy het vanmôre verwagting saam met my om te hoor wat gebeur in God se trollie. Wat het God in stoor vanmôre vir my en vir jou? Weet jy wat se fout maak ek en jy as kinders van die Here in die fisiese riem? Ons gaan Spar toe, dan sê ek vir myself ek wil net 'n brood kry. Dan stap ek na die brood toe, dan ek los die trollie buite, kry net vir my 'n brood, dan stap ek soontoe, op pad soontoe, dis asof my vrou presies weet waar is ek in die Spar. Net voor ek wil betaal, dan sê sy vir my, kry asseblief vir my. Dan kom die lysie so aan. Of ek bel my en sê, bly net aan die Spar. Wait, there's more. Hier kom die shopping list nou vir jou, prys die Here. Dan kom daai lang shopping list vir my wat ek moet kry. En dan gryp ek gou die melk en ek gryp die brood en ek gryp die dit en ek gryp die dat en voor ek myself kom kry, het ek lankal 'n trollie nodig gehad. Alles val. Die Spar se staf kom vra vir my, sir, can we help you? Dan sê ek vir jou, lyk dit vir jou of ek hulp nodig het? Hy sê vir my, ja, dit lyk so. Dan sê ek, nou toe maak jouself handig, vat vir my hierdie soontoe. Dan kom ek by die tille, dan betaal ek wat ek moet betaal, en as ek daar kom, moet ek alweer daai hoelie sakkies by die huis vergeet. Daai swart en wit hoelie sakkies wat nou al 'n huispaaiement kos, prys die Here. Ek vergeet hulle by die huis, dan kry ek maar weer vir my 'n paar Spar sakkies, en laai ek die goedjies daarin wat ek gekoop het, en dan gaan ek nou maar huis toe. Ons almal maak daai fout. Maar weet jy wat, kind van die Here, ons maak daai fout ook in die geestelike riem, waar ons vir die Here sê, ag Here, ek het net behoefte aan 'n broodjie, as U net vir my dit kan voorsien, Here, as U net vir my dat kan voorsien, ek kan nog met die diabetes en die suiker en die hoë bloeddruk saamlewe, maar as U net my water en ligte rekening vir my hierdie maand kan uitsorteer, dan sal ek meer as tevrede wees. Terwyl die Here vandag vir ons sê, waarom trek jy nie God se trollie nader, sodat hy vir jou bonatuurlik kan voorsien, op elke grondgebied, vir meer as wat jy ooit voor kon vra. Ek gesels vandag met jou oor God se trollie. Daar's aan niks so erg, kyk, hy's 'n kop van sy eie. Dis die ding van 'n Spar trollie, dis net woolies trollies wat loop waar jy wil hy moet loop. Maar 'n Spar trollie en 'n Checkers en 'n Pick n Pay trollie, hulle loop daar waar hulle wil. Hulle loop in die rakke vas. Hulle loop in die liefde van jou lewe vas, prys die Here vir die van julle wat nog nie getroud is nie. Maar 'n Spar trollie moet jy so 'n bietjie align, so 'n bietjie wheel alignment gee want hy's heeltemal uit. God se trollie se wheel alignment's nie uit nie, hoor. Hy voorsien vir jou vir ver bokant dit wat jy ooit voorkant bid of dink of verwag. Hy maak die sluise van die hemele vir jou oop. As jy net vanmôre sê, Here, waar is U trollie vir my? Waar is U hand van beweging in my lewe? Daar lê 'n nuwe jaar voor. En ek glo dat die Here Johannes 10 vers 10 vir jou instoor het. Ek het gekom dat hulle lewe en 'n oorvloed van lewe kan hê. Voordat ek met jou gesels vanmôre oor God se trollie, wil ek jou by die belangrikste faset van alles uitbring, en is God se woord. En voordat ek by God se woord kom, wil ek vir jou sê, jy moet vanmôre leer soos ek om te onderskei tussen behoefte en begeerte. Want die Here voorsien in albei, hoor. As jy gedink het is net behoefte. As jy gedink het is net die bare basic minimum, dan ek vanmôre vir jou nuus. En hier is nie 'n boodskap oor prosperity nie, hoor. As jy so dink gou oor. Hierdie gaan oor goddelike voorsiening en dit gaan oor die woord van die Here in konteks. Dit gaan oor die sluise van die hemele, die floodgates van die hemele. Dit gaan oor jou behoefte, dit gaan oor jou begeerte. Hoor wat sê Matteus 6 vers 8. Hy sê, julle Vader weet wat julle nodig het, dis jou behoefte. Jy het nodig. Jy sal nie kan klaarkom nie sonder. Dis jou behoefte. Hy weet wat het jy nodig, nog voordat jy dit van hom vra.
En jou begeertes lees ons van in Filippense 4 vers 6. Moet oor niks besorg wees nie. Dis 'n goddelike opdrag, maar maak in alles julle begeertes deur gebed en smeking en met danksegging aan God bekend. Hy weet wat jy nodig, behoefte, nog voordat jy dit vir hom sê. Maar begeerte wil God hê dat jy moet dit in die trolley laai, jy moet na hom toe kom en sê, Here, dit is my begeerte, in alles is dit my begeerte, dit is wat ek graag wil hê. Glo jy dit vanmôre saam met my? Ek gesels vandag met jou oor God se trolley. As jy saam met my is hier vanmôre en jy sê, Here, iets in u trolley vir my vanmôre, dan steek jy jou hand op, want ek weet die Here sien jou hart raak, ek weet hy sien jou begeerte raak, ek weet hy het jou behoefte al reeds aangeteken, want hy sê nog voordat jy dit vra, weet hy dit. Maar jou begeerte is wat ons vandag saam met die behoefte gaan laai in God se trolley, en ons doen dit presies in Jesus naam. Die Here praat met my oor hierdie konsep. Ek en Simeon is in die winkel, in die Spar, en ek gryp 'n trolley want ek weet Claudine se shoppinglist kom, en ek hardloop in, gryp 'n brood, gryp 'n sakkie piesangs, gryp 'n sakkie appels, en daar gaan ons aan. Ek so pad na die eiers toe, ek so pad na die botter toe, so pad na die melk toe, en skielik kom Simeon agterna gehardloop. Kan ek vir jou sê, wat 'n disaster is dit om met 'n kleuter na 'n winkel toe te gaan. Daar's 'n amen, beloof die koning. Ek so bly dat iemand luister vanmôre. Is dit nie so nie? Vat nou 'n kleuter, Hantai, julle babietjie is nog te klein. Sy's nog nie, vat haar oor 3 jaar winkel toe, dan praat ons weer. Maar dit is 'n disaster op sy beste as jy met 'n kleuter by die Spar instap. Want die vet alleen weet. Hulle gaan na die sweets counter toe. Dan kry hulle die duurste slab. Hulle op 'n of ander rede weet hulle hierdie goeders. Hulle kry die grootste geskenk asof hulle nie speelgoed het nie. Dan bring hulle so 'n bal daaraan, so 'n vet groot lap bal. Dan sê Simeon, maar hy het nog nooit so 'n bal gehad nie. Toe sê ek, en jy gaan ook nie vandag so 'n bal kry nie, jy gaan bære. Ek dink ek moet 'n vreeslike ding wees om te aanskou vir mense in 'n winkel, want ek sê vir alles en almal nee. Maak nie saak wat hy vra nie, dis nee. Nou het hierdie winkel slim geraak. Nou het hulle seker klein trolletjies vir die kinders. Dis eers 'n disaster. Dis eers 'n probleem. Moenie vir jou kind een van hulle gee nie, hoor. Hulle wheelie hom en hulle rol hom en al daai groceries is oor die Checkers se vloer. Ek het dit ook beleef met my kind die ander dag. Laai hulle almal in die trolley en sê vir hulle, as julle hier uitklim, dan gaan die hel op julle draai. Julle bly net binne in daardie trolley en julle hou vas wat ek vandag vir julle gee. Dis ook 'n disaster, want dan kry ek vleis en druk Danielle haar vinger so in die vleis in. Dis seker hoekom ek hierdie maagaandoening vir 'n week lank gehad het, maar sy druk haar vinger so in die hoender in, of in die vleis in, of die piesangs word oopgemaak, dis brein voordat ons by die winkel is, en dan as ek mos nou 'n pastoor, ek mos nou nie oneerlik wees en daai brein piesangs gaan bære vir vars piesangs nie, dan betaal ek maar die brein piesangs en maak ons maar piesangbrood van daai piesangs. Is daar iemand wat saam met my al oorgekom het in hierdie gemeente? Dankie, daar's 'n paar. Ek is bly, ons skiet kinders wat ons groot maak in die huis van die Here, want kinders is hoe dit gaan so met kinders, as jy hulle winkel toe vat. Ons is in die Checkers, en daar kry ek een van my kollegas se vroue in die winkel, en sy sê vir my, is jy ook so dom soos ek? Ons bring ons kinders saam winkel toe, sodat hulle ons lewe kan hel maak hier in die Checkers. Ek sê, ja nee, dit is so, maar sterkte vir julle, ons leer maar uit ons fout uit. Woeps, daar gaan sy reguit daar na die wynkelder. Ek dink myself, my suster, ek hoor jou hart, ek verstaan presies waar jy vandaan kom. Ek gaan nou nie daar draai maak nie, maar kom ek vat my kinders, dat so gou as moontlik by die huis uitkom. En so gaan ons huis toe, maar ons gaan by die Spar ook 'n draai maak, en Simeon kom, terwyl ek nou in die Spar is, kom hy nou agterna gehardloop, en ek weet, hier kom nou weer 'n sweet, of 'n chocolate, of 'n chip, of 'n ding, of 'n speelding, of iets vreeslik duur, wat ek nie vir hom gaan koop nie. As ek my ma saamvat winkel toe, dan is dit eers 'n disaster, want dan wil sy alles koop. Sy het 'n trolley alleen, net om vir hierdie klein kinders iets te koop. Want ek vir haar sê, nee, koop die kinders se behoefte, ons kort 'n skaapbout, en 'n lekker ribbetjie, betaal daai vir my, los die kinders se speelgoed, dit genoeg van dit by die huis. Maar in hierdie dag is ek en Simeon hier in die Spar, en hy hardloop agterna met iets. En weet jy wat loop hy agterna? Hy hardloop my in met 'n bakkie vrugteslaai. Vrugteslaai is duur, hoor. Maar as om vrugteslaai. En hy laai dit in, hy sê vir my, ek koop vandag hierdie. Woeps, in die trolley, daar gaan die vrugteslaai. En ek is baie hard met my kinders, hulle kan nie net iets in die trolley laai nie, want hulle moet leer dat alles kan nie net altyd na hulle kant toe kom nie. Glo jy dit ook? Jy kan nie net name and claim nie, want dis prosperity gospel. En ek sê toe vir hom, weet jy, eintlik het pappa nou nie vandag vir hierdie R45 vrugteslaai geld nie. En terwyl hy dit inlaai, toe besef ek,
Maar hierdie kind van my het nou weer eens, net soos ons is, sy lak geprobeer en die vrugteslaai en die trolly gelaai. En die Here raak met my besig daar, hy sê vir my, dat ek voorsien in al jou behoeftes. En as 'n vrugteslaai vir 'n kind in die koninkryk van die hemele, is dit nie konstruktiewe geskenke om vir 'n kleintjie te gee, wat sê ek is regtig lus vir iets, of ek is regtig honger nie. Jy sien, op daai stadium was daar reeds 'n brood, want ek het geweet sy behoefte is 'n brood. Op daardie stadium het ek reeds 'n melk in, want ek het geweet my seentjie se behoefte is 'n melk. Daar was reeds 'n tray eiers in, want ek het geweet sy behoefte is 'n tray eiers. Ek weet môreoggend moet ek vir my ontbyt met 'n broodjie maak. Ek het dit geweet, so na sy behoefte het ek meer as voldoende omgesien. Maar toe kom die begeerte. En dis nie 'n chocolate of 'n chippy of 'n geskenk of 'n pop of 'n karretjie nie. Dis 'n vrugteslaai. En die Here sê vir my daar, kind van my, maak jy nie ook al jou begeertes aan my bekend nie. Mooi begeertes. Begeertes vir hierdie gemeente. Begeertes vir jou huwelik. Begeertes vir jou finansies. Maak jy nie ook alles aan my bekend en voorsien ek nie vir jou in elke behoefte waarvoor jy my vra nie. En op daai stadium besef ek gaan hierdie R45 gaan ek so afknyp. Ek het hom nie eintlik nie, maar gaan maar vir hom afknyp en ek gaan hierdie vrugteslaai gaan ek vir my kind gee, want jy sien ons moet op 'n punt kom waar ek en jy kan sê, Here, ek wil my begeertes in alles wil ek aan U bekend maak. Dit is nie altyd lekker om 'n nee van pa te kry nie. Is dit so? Ek wil vir jou sê dat op daardie oomblik kon ek 'n gedeelte van God se hart verstaan waar hy moes nee sê of moes ja sê vir sy kind wat hom vra. En ek sê op daai stadium vir my kind, vat die vrugteslaai. Ons gaan smil aan vrugteslaai en roomys as ons by die huis kom. Weet jy waarom? Want jou pa het gesê dis reg. Ek glo jy en ek is vanmôre so opgewonde om te weet dat ons pa in die hemel sê ook laai daai vrugteslaai vanmôre in my trolley. Ek gaan hom vir jou koop en ek en jy gaan smil aan vrugteslaai in roomys in die naam van Jesus Christus. Glo jy dit saam met my? Ek glo daar's mooi begeertes. Ons moet net bekend maak aan die Here. Jy sien die Here sê vir ons nommer 1 die goddelike opdrag ten opsigte van jou begeerte. Hy sê nommer 1. Rolien net eene terug. Wees oor niks besorg nie. Dis 'n goddelike opdrag. Dis nie 'n opsie van jy kan bekommerd oor jou begeerte as jy wil, maar jy hoef nie. Dis 'n goddelike opdrag. Hy sê wees oor niks besorg nie. Jy sien Dawid het voor die reus Goliat gaan staan. Maar voordat hy voor die reus gaan staan het hy eers sy begeerte aan die Here bekend gemaak. Hy het gesê, Here, ek gaan oor niks besorg wees nie. Here, ek gaan nie oor hierdie onbesnede Filistyn besorg wees nie. Hoeveel keer is ek en jy bang oor dit wat die toekoms vir ons in stoor het? Is ons bekommerd oor dit wat 2026 vir ons in stoor het? Dan sê die Here vandag vir jou, wees nie besorg oor 2026 nie. En weet jy wat maak Dawid 1 Samuel 17:40? Hy neem sy staf in sy hand en hy soek vir hom uit die spruit 5 gladde klippe uit en steek dit in sy herderstas wat hy gehad het, naamlik in die slingersak, en met sy slinger in die hand het hy nader gekom na die Filistyn. My pa het altyd gesê, dis alright as jou geld opraak. Hy sê, jou planne moet net nie opraak. Ek vra vanmôre vir jou kind van die Here, waar het ons planne opgeraak? En omdat ons planne opgeraak het ons bekommerd geraak. Maar die Here het vir Dawid gesê, Dawid moenie bekommerd wees nie, maar kry jou planne in orde. Kry vir jou 5 gladde rivierklippies, kry die wapen wat jy ken vir die nuwe jaar. Kry daai wapen in jou hand. Ek hoop my en jou wapen vir 2026 gaan 'n wapen van gebed wees. Gaan die wapen van God se woord wees om ons uit elke probleemsituasie te kan help in 2026. Is jy saam met my daar? Gaan ons bid in die nuwe jaar en sê, Here, nie deur krag of deur geweld nie, maar net deur die Heilige Gees, glo ek, sal die Goliat voor my uitwis. Amen. Maar jy moet jou klippies optel, hoor. Jy moet daai 5 gladde rivierklippies wat jy ken, moet jy in jou herderstas kry.
En jy moet ophou om te worry oor dinge wat jy nie in jou eie hande in elk geval het nie. Dan sê die Here in Filippense 4:6, maak jou begeertes bekend in alles. In alles. Maak jou begeertes in alles bekend. Jy sien, is hy nie daar nie, daar is hy. Maak jou begeertes bekend in alles. Vra die Here vir alles. Wees so Simeon, bring alles na die trollie toe. Die Here sal vir jou sê, die vrugteslaai kan ons doen. Die Here sal vir jou sê, die karretjie kan ons doen, want jy het nog nie so 'n karretjie nie. Die Here sal vir jou sê, bring daai sweetie pie by die trollie, by die tille, bring hom. Die Here gaan vir jou sê, bring die sak vissers, ons het nie van hulle by die huis nie. Maar as daar al reeds 10 sakke lys, sout na sy chips by die huis is, en daar kom so ware 11de ene, dan kan jy verstaan as die Here vir jou gaan sê, nie nou nie, maar wanneer die ander 10 verby is, dan kan ons kyk na die 11de pak lys chips vir die maand. Glo jy dit? Glo jy dit, dat die Here sê, maak jou begeertes bekend in alles. Laai die trollie van die Here, hy sê, Here, ek sukkel by my werk, Here, ek sukkel en ek het 'n finansiële moeilikheid, Here, ek kom nie reg nie. Here, ek sukkel met my gesondheid. Here, volgende jaar is weer 'n jaar wat ek na die spesialiste toe moet gaan vir tweede en derde opinies. Here, ek maak my begeerte in my gesondheid, maak ek aan U bekend. Want die feit weet, dis nie altyd lekker om in hierdie ou liggaam te bly nie. Dis nie maklik om in hierdie liggaam te bly nie. En dan sê die Here nie vir jou, los dit, vergeet van dit, leef maar saam met jou pyn, skryf dit op jou maag, vee dit met jou hempie af nie. Die Here sê vir jou, maak jou begeertes bekend in elke liewe ding. Ons lees dit in die gebed van Jabes, 1 Kronieke 4:10. Jabes het gebid, hy het sy knie gebuig en hy het voor God gaan staan, wanneer doen ek en jy dit weer? Jabes het die God van Israel aangeroep, met die woorde, stort U seën oor my uit. Vergroot my grondgebied. Neem my onder U beskerming en weerhou onheil van my, sodat geen smart my tref nie. Dis wat Jabes gebid het. Hy het sy begeertes in alles bekend gemaak. Hy het gesê, Here, ek wil 'n vrugteslaai hê. Here, en dan wil ek 'n karretjie hê. Here, en dan wil ek vir my sussie 'n nuwe babiepop kry. En Here, en dan wil ek 'n bietjie Coke, kinders drink nie Coke by ons nie, maar Here, dan wil ek bietjie Coke hê. Al gaan net die tande so 'n bietjie geel maak en die pensie bietjie groter, Here, ek wil 'n bietjie 2 liter Coke ook by dit hê. Dis jou begeerte, kind van die Here. Dis wat jy graag wil hê in die nuwe jaar wat God vir jou in stoor het. En moenie jou Bybel dan toemaak nie, 1 Kronieke 4:10, daai selfde skrif sê dan, God het laat gebeur wat Jabes gevra het. Daai onderstreepte stukkie het ek nie ingesit nie, hoor. Gaan lees 1 Kronieke 4:10. Presies wat Jabes gevra het, het die Here hom gegee. Waarom? Omdat Jabes sy begeertes in alles bekend gemaak het. Dan moet ons mooi vra. Ons moet leer om mooi te vra. Daar's niks wat kan mooi vra soos 'n kind nie. Hulle kan manipuleer. Glo jy dit? Hulle kan vir jou om daai klein pinkie draai. Hulle kan jou klaar maak in die winkel. Hulle kan aanhou en aanhou en aanhou en aanhou. Dis wat die woord van die Here sê. Ek en jy moet dit ook begin doen. Want ergens gee ek in. Ergens kan ek nie meer, dan sê ek vir hom, as jy nou weer een ding vra vir my, dan draai ek jou nek om. Laai maar in, dis alright, ek gaan vandag vir jou hierdie R20 karretjie koop. Daar's al R120 karretjies by die, laai tog in, anders verwrig ek jou vandag. In die ou jare het my ma my in die winkel net daar so 'n harde klap gegee. Of sy het my gesê, gaan sit in die kar en wag. Die Here het gehelp, ek het nooit versmoor in die kar nie, halleluja. Of by die huis, het my boude gebraai. Nou, ons doen dit nou maar nog, maar ons mag ons nou nie eintlik nie. Maar die Here sê tig diegene wat jy lief het. Is dit nie so nie? Maar erns sê die Here ook vir jou, ek is nou so moeg om jou gesaanig te hoor, laai maar in, dat ek dit vir jou gee. Woord van God sê, vra met smeking. 1 Samuel 1:10. Dis Hanna. Hanna wou so graag 'n kind gehad het, sy het gehuil. Die mense het vir haar gesê, is jy dronk? Sy het nie opgehou met soebat nie. Sy het gehuil voor die Here. Here, asseblief, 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 het trane geword.
sy het geween voor die Here. En die Here het haar nie oor sy skoot getrek en gesê, Hanna, ek sou so moeg vir jou gesaandig, 3 houe, 6 van die beste, draai jou nek om. Ek maak jou dood as ek by die huis kom nie. Hy het vir haar gesê, Hanna, ek het jou geween raak gesien. Ek het jou hartseer raak gesien. Ek het jou onbedaarlike geween, het ek van kennis geneem, Hanna. Maar kind van die Here, ek en jy het mos gedink, ons kan nie God vra nie. Of ons mag nie God vra nie. Of wie is ons in elk geval dat die Here aan ons sal dink? Die Here vat jou juist saam winkel toe. Dat jy kan vra met smeking, sodat hy die sluise van die hemele vir jou kan oopmaak op die regte tyd. Dis wat Filippense 4:6 vir my en vir jou sê. En dan moet jy leer, ek en jy moet leer om te vra met danksegging. As my kind na my toe kom en hy sê vir my, ek is so opgewonde vir die karretjie wat pa nou vir my gaan koop, dan gaan ek vir hom sê, ek het nog niks vir jou gekoop nie. Maar dan gaan ek in my hart voel, hi shame. Hierdie kindjie het so 'n goeie rapport nou gekry. Of hierdie kind het so mooi homself gedra en hy's so vriendelik met sy sussie. Dis glad nie so nie, hoor. Hulle beklei soos kat en honde. Maar gelukkig werk die Here nie op verdienste nie. Glo jy dit? Die Here werk nie op 'n meriete skaal van jy het so mooi gebid en so mooi hierdie jaar wat jy by die kerk gewees, jy het nie 'n diens gemis nie. Gevolglik sal ek jou seën. Hy werk nie so nie. Hy sê deur sy liefde. Johannes 3:16 het hy die wêreld so lief gehad dat hy sy enige gebore seun vir almal gestuur het sodat elkeen wat in hom glo nie verlore hoef te gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. En as jy met 'n dankbare hart vir hom sê, Here, ek loof U vir dit, die uitkoms wat U alreeds vir my gegee het, dan kan die Here die sluise van die hemele vir my en vir jou oopmaak. Weet jy wanneer het Hanna hierdie gebed gebid? Net toe sy uitgevind het sy is swanger. Die vorige vers het gesê, en met die draai van die jaar het Hanna uitgevind dat sy volgende jaar 'n babietjie gaan hê. En toe sy uitvind dat sy is swanger, toe bid sy en sy sê, ek jubel in die Here, ek is sterk in die Here, ek lag my vyande uit, ek is bly oor die uitkoms wat U gegee het. Toe is daar nog net 'n babietjie op pad, hoor. Daar's nog nie 'n babietjie gebore nie. Maar weet jy wat, ek en jy dalk bietjie van die pad ontspoor geraak. Ons verwag die miskraam. Ons verwag hierdie babietjie gaan dit nie maak nie. Ons wag mos 3-4 maande, ons was ook daar, voordat ons vir mense sê ons is swanger, want net nou, gaan dit nie vir ons uitwerk nie. Hanna het vir die Here klaar dankie gesê, 9 maande, voordat Samuel gebore was. Wat het geword van kinderlike Hanna geloof? Om te sê, dankie Here vir iets wat nog moet plaasvind. Here, dankie dat U nog die sluise van die hemele vir my sal oopmaak. Here, dankie vir dit wat vir my voorlê. Dankie vir die uitkoms wat ek U gegee het. Sy lag klaar haar vyande uit. En met 'n dankbare hart het sy gesê, Here, dankie vir die geskenk wat ek nog gaan kry. Is jy dankbaar vir daai geskenk wat jy vanmôre in hierdie trolly gaan laai? Daai finansiële uitkoms wat jy hier gaan inlaai. En sê, Here, ek het 'n dubbele porsie van 'n finansiële uitkoms nodig. Here, ek het 'n dubbele mate van die aanraking van die Heilige Gees in my geestelike lewe nodig. Here, ek het nodig dat U my huwelik herstel, dat hy nooit weer sal wees waar hy nou is nie. In Jesus naam. Vra jou vanmôre, wat laai jy in God se trolly vir 2026? Ek wil 'n quote aanhaal van Charles H. Spurgeon wat gesê het, rest assured that the Lord who daily provides for the millions of fish in the sea and the myriads of birds in the air will not suffer His own children to perish for lack of the things of this life. Rest assured, kind van die Here. He daily provides for the millions of fish in the sea. Vir die voëls in die hemele, by hulle miljoene. En sy eie kinders, hy sal nie toelaat dat daar met hulle gemors word nie. Vra jou vanmôre, wat laai jy in God se trolly vir 2026?